Goeiedag en baie welkom by die Mosaïek Oordenkings. As 'n gemeente reis ons saam met die tema van die Heilige Gees, hoe ons hom kan ervaar, herken in ons lewe en nader volg en sy vriendskap en sy teenwoordigheid in ons lewe inleef. Hierdie week se woorde is wag, om wagtend te bly. En een van my gunsteling skrifgedeeltes is Jesaja 21. En hoor wat sê die profeet. Daar roep een my toe van Seir af. Wagter, hoe ver is dit in die nag? Wagter, hoe ver in die nag? Die wagter sê, die môre kom en ook die nag. Wil julle vra, vra, keer terug, kom. Die profesie praat so van hoe ons lewe is. Môre sal die son weer skyn, is die woorde wat my ma my altyd mee groot gemaak het. Maar daar is 'n deel van wag vir die son, wag vir die dag en wag vir die nag, wat so groot deel is, nie net van die lewe oor die algemeen nie, maar van ons reis met God ook. Om te wag is nie altyd maklik nie, want om te wag beteken, ek moet gemaklik wees met ongemaklike spasies, ervarings en omstandighede. Ek moet kan sit met onsekerheid. Ek moet kan sit met die spanning van dat ek nie altyd die antwoorde het nie. Jesus het 'n paar keer vir sy disippels en sy vriende gesê, bly wagtend. Wanneer jy jouself op daardie plek vind, bly wagtend. Daar's iets beter op pad. Jy kan dit nie nou dadelik sien of ervaar nie, maar dit kom. Hoe kan ons wagtend bly? Ek dink twee groot maniere wat ons kan help in ons reis is om teenwoordig te wees en om te vertrou. Om teenwoordig te wees in die hier en die nou in daardie ongemaklike spasies. Ons wil dit baie keer vermy, ontken, ignoreer. Maar die uitnodiging is om stil te staan daarby. En te sê, wat is dit wat ek nou ervaar? Dit is om die pyn te voel, die onsekerheid te voel, met die gebrek te sit en te weet, dit is okay. Is okay. Om nie dadelik quick fixes na te jaag nie. En te sê, hierdie is deel van die reis. Hierdie is moontlik deel van 'n proses wat ek nie nou dadelik kan verwoord of raak sien nie. Maar ek moet wagtend bly, teenwoordig bly, in die hier en die nou soos dinge is. Wanneer ek teenwoordig bly in daardie ongemaklike spasies, is dit groot. Want daar kom groot waardering, wanneer die wagtydperk verby is, wanneer hierdie teenwoordige tyd, hierdie spasie, hierdie ruimte en plek van my lewe verby gaan en die nuwe lewe kom, die herstel in die verhouding kom, die vernuwing kom, dan besef ek waar ek was en waar ek nou is. En daardie diep dankbaarheid dat ek nie die proses gekelder het deur dit uit te klim wil klim of dit gou-gou reg te maak wil maak nie. Die tweede ding is om te vertrou. Om te wag is nie 'n leë passiewe aksie nie. Dis om teenwoordig te wees maar met 'n vertroue. Dis soos om by 'n treinstasie of 'n busstasie te wag vir iemand wat op pad is na jou toe. Jy vertrou die passasier het op die bus of die trein geklim waarvoor jy nou wag. Daar's 'n postuur wat jy inneem. Of soos 'n saad wat groei. Dis diep verberg in die sand en grond en vuil kompos. Jy sien nie noodwendig wat aan die gang is daar nie. Maar jy het 'n groot vertroue dat iets besig is om te gebeur. Daar's groei, daar's nuwe lewe wat kom. Daar's beauty wat kom. God is besig om te werk. In die wagtydperke van ons lewe is dit die uitnodigings. Waar is die ervaring wat jy moet wagtend bly? Het jy jou werk verloor? Dit voel vir jou dat daar net nie nou enige uitkomkans is of geleenthede op die horison is nie.
kan jy teenwoordig bly vir dit wat dit nou is, maar ook met vertroue sit, dat iets beter gaan kom. Die nuwe lewe wat kom, gaan jou verstand te bowe, gaan jou drome, jou planne te bowe gaan. Want God is besig om te droom en te beplan. Al kan jy dit nie nou sien of ervaar nie. As jy vandag jou dag ingaan, wil jy nie bewus raak van die tye waar dit vir jou moeilik is om teenwoordig te wees nie. Nou, dit gaan nie dadelijk gebeur nie. Jy gaan moet intentioneel wees om hierdie oefening te kan beoefen. Dalk iets wat jou kan help is elke keer wat jy jou horlosie sien in 'n vertrek of na jou horlosie kyk of jou foon optel die tyd sien, om vir 'n oomblik nog 'n asem in te neem. Soos jy uitblaas te besluit, ek wil teenwoordig wees vir hier en nou. Wat voel ek? Wat ek ervaar ek? Wat hoor ek? En dan, met 'n wete, 'n vertroue, in daardie gesprek, of vergadering, of spasie in te gaan. Kom ons bid so. Here, dankie dat U altyd teenwoordig is by ons. En dankie dat ons lewens kan draai na U toe deur teenwoordig te wees vir U wat met ons is en in ons is. Dankie vir die tyd wat ons het vir vandag. En ons bid, Here, gee vir ons vandag ons dagse brood. Nie vir môre nie, nie vir gister nie, maar vir vandag. En dat ons U kan vertrou daarvoor. Dankie dat ons kan vertrou dat daar herstel kan kom, dat daar hoop kom, dat daar nuwe lewe kom en dat U deur U Gees dit in ons lewe inbring en skenk. In Jesus naam. Amen. Indien jy graag met iemand wil gesels of 'n gebedsversoek het, is jy welkom om ons te kontak by gebedsversoeke@mosaiek.com. Van veiligheid kom buig ek dekadent vir die onbeperkte heiligheid. Vergeef my stomme huiwering, ek vra U Gees se suiwering. En hier die een kant kom, die soek na vastigheid, is al my slimheid dom vir die skepende almagtigheid. Ek buig in my geskapenheid vir die maker van die aarde kry. Kom waai hoog hier, smeer hier die stof, kom praat hier diep in my. Verander klag en maak dit lof, bevry my van my slavernij. Kom waai, o Gees, oor hierdie stof, kom praat hier diep in my. Verander klag en maak dit lof, bevry my van my slavernij. Kom buig ek dekadent voor die onbeperkte heiligheid. Vergeef my stomme huiwering, ek vra U Gees se suiwering.